Goeienaand almal. Kom ons buig jou. Ons liefdevolle Hemelse Vader, Vader, wat 'n voorreg om weer, soos ons pas gehoor het, vir die 8ste keer by mekaar te kan kom. Vader, om u woord te bestudeer. En vanaand waar ek weet dat u woord goeie nuus gaan bring, Vader, weet ek ook wat u woord gaan bring daarna. En ek wil steeds die seëning vra oor die woord vanaand. Vader, ek wil die seëning vra oor die lesings soos dit in die algemeen gaan. Vader, vergewe elkeen van ons teenwoordigste sondes tot op hierdie punt, dat u ons aanneemlik sal vind om hierdie tyd hier saam met ons te spandeer. Trek ons 'n kring van engele rondom hierdie gebou. En Vader, seën die toerusting, seën elke oor en wees u die leermeester. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Ons lesing gisteraand het gehandel oor die Sabbat. Nou, ons het na verskillende aspekte gekyk en ek het vir julle Hebreërs 4 uitgehaal wat wys daar bly 'n Sabbat oor vir God se volk. Nou gewoonlik as jy Hebreërs 4 aanhaal, dan begin mense vir jou te sê, maar ja, daar's 'n Sabbatsrus en daai rus is heiliglik in Jesus. En dit is die volëinding van alles. Nou daar's baie denominasies wat glo dat ons reeds daai rus ingegaan het. Daar's baie denominasies wat glo dit waar ons nou leef is die hemel. Jy moet net in 'n geestelike vlak kom, dat jy die geestelike, en as jy in die gees leef, jy die geestelike kan sien, waarneem en kan uitleef. Nou met baie respek deel ek nie daai siening met ander denominasies nie. En vanaand se lesing is getitel Die Glorieryke Koninkryk. En die Bybel gaan vir ons wys hoekom ek sê ek deel nie daai verstaan van die denominasies nie. Want ons het nog nie die hemelrein betree nie. Nou kyk, die mense het ons het nog altyd 'n poging gehad om Ethiopië op aarde te stig. Dit was nog altyd 'n poging. Mense, daar is hoeveel middele wat op die mark beskikbaar is om jou te laat jonger lyk. Om anti-aging products, dit te laat jonger voel. Maar tog, die Bybel het 'n resep. Ek weet nie wie van julle ken Biosfeer 2 nie. Dis 'n projek wat hulle in die vroeë 90 jare in Arizona probeer het, waar hulle die aarde, 'n Biosfeer 2, 'n mini Biosfeer 1 wat die aarde is, probeer simuleer het vir wetenskaplike toetsing. En hulle het daar's tot 'n film gemaak hieroor wat eintlik op die einde van die dag 'n groot bespotting was. Want hulle het alles probeer. Hulle het 14 verskillende woude gesimuleer. Hulle het die perfekte lewenskondisies gesimuleer wat die aarde veronderstel is om te wees, want as jy die perfekte kondisie kry, dan behoort alles homself te genereer in so 'n mate dat dit vir ewig kan aangaan. Dit is die veronderstelling van die wetenskaplikes toe hulle die gebou gebou het. Maar nie een van hulle oeste wat hulle geoes het vir voedsel van hulle self was suksesvol. Dit het op 'n stadium so sleg gegaan dat hulle suurstof by die gebou van buite af moes bysit. Iets wat heeltemal teen dit is, teen hulle oorspronklike beplanning is. Die voedselskaarste het so geraak dat dit amper so Survivor op TV is vandag, waar die skeikundiges wat daar binne was, voedsel van mekaar af begin steel. Tot op die punt wat hulle opgeskort en alles. Vandag, dis net 'n museum vir sogenaamde skeikundiges en kinders om te kom leer van wat dit veronderstel is om te wees, maar dit is 'n algehele groot mislukking. Nou,
Is dit moontlik of onmoontlik om Ethiopië op aarde te stig? Ek gaan vir julle sê, wat vir die mens onmoontlik is vir God moontlik. En die Bybel sê vir my, daar is 'n tyd wat God dit gaan doen. Dit is ongelukkig nog nie daai tyd. En ek sê ongelukkig, want ek verlang na daai tyd met my hele wese soos ek hier staan. Nou, in die Bybel is die naaste wat God se volk ooit gekom het aan, hoe kan 'n mens sê, paradys op aarde, vrede op aarde, was in die tydperk van die koning Salomo. Net voordat Salomo koning geword het die Here aan hom verskyn en die Here het vir hom gesê, hy kan vir hom vra net wat hy wil hê en hy sal dit vir hom gee. En Salomo in sy gebed het vir die Here gesê, Vader, gee my net wysheid om u volk te kan regeer. Nou kyk, hy het voor die God van die heelal gestaan en hy kon hom enigiets vra, rykdom, enigiets. En hy het hom wysheid gevra om die plig wat God op sy skoot geplaas het, te kon uitvoer. En die Here was so beïndruk met dit wat hy vir hom gevra het, dat hy vir hom rykdom gegee het, soos wat geen ander mens in die wêreld vandag nog ooit gehad het nie. Nou mense, dit het ek self uitgewerk. Die Bybel sê 666 talente goud was Salomo se inkomste per jaar en hy het vir 40 jaar geregeer. Nou, in die eerste plek, as jy 660 talente goud se waarde vat, 'n talent is 75 kg. 'n royal, koninklike talent is dubbel dit. So ek aanvaar dit is 150 kg. 150 kg maal 666. En let op daai nommer, want daai nommer kom op 'n ander deel in die Bybel weer voor. En dit word ook gekoppel in dieselfde, staan jy maar gelukkig nie aan Salomo hier nie, daar's 'n rede. En vir die van julle wat nou of die eerste lesings gemis het, die Bybelverhale gee vir ons die sleutel om hoeveel van die profesie te verstaan? Almal. Al die profesie, daar's 'n rede hoekom stories in hierdie boek geskryf is. Nou, as jy dit op 'n gewone sakrekenaar van uitwerk op ons huidige goudprys, is 'n gewone sakrekenaar het nie genoeg syfers om daai waarde uit te werk. As jy dit op 'n rekenaar gaan doen, en ek het dit op 'n rekenaar gedoen, dan is die goudwaarde van wat Salomo se inkomste was vir 40 jaar, en jy vat die Forbes 400 rykstes in die wêreld se inkomstes, en jy tel hulle bymekaar, maak hulle 25% uit van Salomo se. So toe God gesê het, daar sal nooit weer 'n ryker persoon wees nie, het hy die waarheid gepraat. En terloops, wat ek vir julle op die eerste lesing gewys het, waar Israel deur Babilon in ballingskap geneem is, was dit juis hierdie goud wat die Babiloniese Koninkryk gesien het en wou gehad het, wat gemaak het dat hy Israel in gevangenskap geneem het. Dis hoekom hy al die goue voorwerpe Babilon gevat het. Dit is waar koning Nebukadneser die goud vandaan gekry het om die groot goue standbeeld mee te maak. En weer eens, as jy die groot goue standbeeld vat in die lengtes en die breedtes wat die Bybel hom gee, en jy werk dit volgens jou digtheidsformule van goud uit in gewig wat daai beeld moes gewees het, kom jy so te sê op dieselfde kalkulasie af as wat ek vir julle gegee het teenoor die 400 rykstes van volk. Dis hoe baie goud daar is. Want julle kan vir julleself indink hoe hoog en breed daai goue, en dis nie iets wat beslaan is nie, dit moes 'n soliede stuk goud beeld gewees het. Nou, terug by die storie. Salomo was skatryk. Soveel so, die wysste man wat nog ooit geleef het, en die koninkryke rondom Israel het van hom te hore gekom. Alles in Israel, dit was vrede, dit was 'n tyd van vrede, daar was geen oorlog nie. Salomo het die wysheid gehad om enige besleg goddelik, met goddelike wysheid te kon bereik.
Dit was nie nodig om 'n swaard op te tel. Dit was 'n tyd van vrede. Soveel so dat die koningin van Skeba, te hore gekom het van hom, en sy het opgetrek na hom toe met 'n karavaan vol geskenke, en alles om 'n bietjie tyd by Salomo te spandeer, en te kan sien, of dit wat die mense van gepraat het, waar is. Nou sy het voor hom gekom, en die Bybel sê vir ons gaan nou lees dat, toe sy hom gesien het, en sy sien hom in sy pragt, en sy sien hoe sy diensknegte rondom hom staan, wat op sy tafels is die ete, hoe sy mense met hom praat, en hoe hy met hulle praat. Toe was hy stom gestaan. En die tyd wat sy saam met hom gespandeer het, toe sy uiteindelik daarvan af vertrek, toe vertrek sy met meer geskenke, wat hy vir haar gegee het as wat sy gebring het. Nou, nog 'n interessante feit is Skeba. Kan een van julle vir my sê, waar was Skeba? Dis vandag Ethiopië. Nou, in die Bybel is 'n hofdienaar gedoop deur Phillip van Ethiopië. So, Salomo het daar so beïnvloed, dat sy terug is, dat dit 'n gelowige land en volk geword het, want daardie hofdienaar het vir die feestyd Jerusalem toe gegaan. Laat 'n mens dink, né? Hoe die Bybel alles by mekaar invul. Hoe dit alles invul. Nou, sy was stom geslaan oor sy paleis. Sy was stom geslaan oor alles. Die Bybel, 1 Konings 10 vers 21 sê, en die hele drinkservies van die koning van Salomo was van goud, en al die voorwerpe van die huis van die Libanon bos, van fyn goud. Silwer was daar nie by nie. Dit is nie in die dae van Salomo, is dit as niks gereken. Silwer was nie 'n item. Toe die koningin van Skeba dan al die wysheid van Salomo sien, en die huis wat hy gebou het, en die voedsel van sy tafel, en hoe sy dienaars sit, en sy bediendes staan, en hulle klere en sy dranke, en sy trap waarmee hy opklim. Die huis van die Here was daar in haar geen gees meer nie. Mense, gees vertaal is asem. Haar asem was weggeslaan. Sy kon nie glo die pragt wat sy gesien het. Daarop sê sy aan die koning, die woord was waarheid wat ek in my land gehoor het, oor u en oor u wysheid. Nou, as ons praat van, julle moet nou verstaan, hoe sy dienaars by hom gestaan het. As jy kyk na hoe die ander konings was, Engelsman sal sê tyrants. So, sy dienaars was in vrees, hierdie was in vrede. Sy het die vreugde ervaar en die vrede ervaar, as sy by hom is, tussen almal. Land soos wat ons op die graagste wil hê. Nou, by ons les, vraag 1. Wat het Jesus sy mense beloof? Johannes 14 vers 2. Nou, as ek weer vir julle kan sê, soos ek nou die aand gesê het, so maklik soos 1, 2, 3, die jong mense het 'n afkorting vir I love you. 1, 4, 3. En die liefde waarmee Jesus ons kom haal, 14 vers 3. Net vir jou om, as jy dit in die toekoms vir jouself wil maklik maak om te onthou. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle 'n plek te berei. As ek vir julle sê hoe hierdie geskryf is, dis in die konteks geskryf van 'n Joodse huwelik. En in 'n Joodse huwelik, wat sou gebeur het is, die man gaan na die vrou toe wat hy wil trou, hy gaan op sy knieë en hy bied haar 'n ring aan nie. Hy gaan na haar toe met 'n glas druiwesap. As sy die druiwesap neem en sy drink dit, dan aanvaar sy
sy aanbod om in die huwelik te tree. Dan gaan hy terug na sy huis toe, na sy vader se huis toe. En hy gaan berei die huwelikskamer voor. Nou dit sou 'n tydjie neem om die huwelikskamer voor te berei. Dit is nie iets wat jy sommer vanaand gaan en môre gaan jy terug nie. Hulle het tyd gespandeer daaraan. Hulle het dit ordentlik gedoen. Ek en Gerard was nie so bevoorreg gewees om op 'n honeymoon te gaan toe ons getrou het nie. Ek was te veel van 'n werksalkoholus wat fisies toe sy my, die dag toe sy my dwing om te trou, toe vat ek al magistraat toe trou, gaan laai by die werk af en ek gaan werk verder. Maar die algemeen is dat jy op 'n witte brood gaan. Nou, al die gelykenisse wat handel oor Jesus se terugkoms, soos die 10 maagde, is in die lyn van 'n huwelik seremonie. En daardie 10 maagde, wat die vrou gaan doen, is sy gaan huis toe en sy gaan berei haar rok voor en sy gaan kry haarself reg en sy kry haar diensmeisies reg en sy wag vir wanneer die bruidegom gaan kom. En voor die bruidegom kom, stuur hy 'n persoon uit wat gaan waarsku en in die pad afloop en sê die bruidegom kom. Hierso dink ons aan Johannes die Doper. Ons dink aan die boodskappe, die 3 engele boodskappe wat nou besig is om uit te gaan, om voor te berei vir Jesus wat nou weer kom. Dan kom die bruidegom af en hy vind die bruid gereed. Of nie gereed. Maar hy vind die bruid gereed en hulle tree in die huwelik in as hy haar terugneem. Nou wat sê die Bybel? Manne, wees lief vir julle vrouens soos God lief is vir ons. Die stad is voorberei soos 'n bruid vir die bruidegom. Ons verwag die bruidegom om ons te kom haal. Doen ons nie. As jy vers 3 verder lees en sê, ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En as ek gegaan het, kom ek terug om julle te kom haal en julle te neem, dat julle kan weet waar ek is. Johannes 14 vers 1, 2 en 3. Wat weet ons van die plek wat Jesus vir ons berei het? Jesaja 65 vers 17 sê hy vir ons, want kyk, ek skep nuwe hemele en 'n nuwe aarde. Nou ons gaan weer eens 'n bietjie moet stil staan, want daar is weer eens Hollywood produksies wat praat van 'n 7de hemel. Wie het al gehoor van 7de hemel? Jy is in die 7de hemel. Dis nie iets wat voorkom in die Bybel nie. In die Bybel praat die woord van 3 hemele. Hebreëus het 3 verskillende woorde vir die hemele soos wat dit staan. Die eerste hemel is hierdie atmosfeer waarin ons leef, waarin ons suurstof is, wat rondom die aarde is. Die tweede hemel is die gedeelte waar die sterre is, die son, maan en die sterre, die hemelruim. Die derde hemel is waar God is. Dis hoekom Paulus sê, ek was opgeneem in die derde hemel, op die Damaskuspad toe Jesus aan hom verskyn het. Hy het vir Jesus in die derde hemel gesien. Want waar is Jesus op die oomblik? In die hemel. Maar ons weet, dat dit is die deel wat hy gaan herskep. Nou weer eens, soos ek met julle begin het, hoekom ek nie saamstem met die ander scenario nie, is alles hier buite is besig om oud te word, te verouder en te vergaan. Ons kry niks hier wat vir ewig hou nie. Hy het vir hulle 'n stad berei. Hebreërs 11 vers 16. 'n Stad. Nou daardie stad word genoem
Jerusalem. Die nuwe Jerusalem. Nou waarvoor staan Jerusalem? Wat beteken Jerusalem? Stad van vrede. Maar as ons kyk na Jerusalem vandag, die stad wat huidiglik daar noord in Israel is daar vrede? Daar's meer gevegte gewees oor daardie stad. Al 4 die hoof gelowe in die wêreld aanvaar daai stad as hulle senterpunt. Almal aanvaar dit as die hoofsetel van hulle geloof. Daar's opgrawings gedoen rondom Israel, rondom Jerusalem se mure. En die argeoloog, volgens dit wat hulle opgegrawe het in die laag, kan hulle bepaal dat die stad Jerusalem al meer as 27 keer tot niet vernietig en opgebou is. Wat 'n ander stad in hierdie wêreld het al soveel mense gehad wat oor hom gebly? Maar tog, dis die stad van vrede. Ek is bitter bang vir daardie dag, soos wat die Here praat van, as hulle sê vrede, vrede. When they say peace and peace, sudden would be the destruction. En hoor ons nie vandag baie oor vrede gepraat nie. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Ja, die aarde gaan die finale woning wees. Maar as 'n tydperk voor dit wat ons opgeneem word, die Here tegemoet en saam met hom gaan wees vir 1000 jaar. En hulle sal huise bou en bewoon. Hoeveel mense vandag bou huise vir ander mense? Broers, jou hande werk, jou sweet, jou bloed op die bakstene. Ek maak die grap dat vir my om hierdie lesings aan te bied, het ek nog elke aand ten bloede gestry, want ek weet nie of julle besef het nie, maar ek het myself nog elke aand draak gesteek. So net om hierdie lesings aan te bied, het ek nog elke aand gebloed. Maar dit word gebou vir ander mense om in te woon. In die hemel gaan jou arbeid vir jouself wees. Nou time, ons almal weet, hierdie is ook weer in die 90 jare, hulle almal vra die vraag, bestaan die hemel? Bestaan die hemel? Is dit moontlik vir ons om te kan sê, want teen 1884 myl per sekonde, spoed wat lig beweeg, kon hulle nog nie die ruimtjie van die hemelruim rondom ons bereik nie. Hulle kon dit nog nie sien. So ons het nie 'n manier om te bepaal hoe groot is die hemelruim hier buite om. So ons kan nie met enige van ons tegnologie sien tot waar dit strek en waar is die derde hemel. Ons weet die Bybel sê vir ons in wat se rigting dit is. Maar ons weet nie presies waar dit is nie. Maar wie eens het ek vir julle die eerste aand gesê, as ek vir jou direksies gee, en die direksies soos wat ek vir jou gee om hier uit te kom, en elke plek wat ek vir jou verduidelik en verduidelik en verduidelik, en alles wat ek vir jou verduidelik is dit wat jy sien, weet jy dat jy op die einde van die dag hier gaan uitkom. Nou die Bybel het vir ons alles gegee, stap vir stap, die hele pad deur, en ons weet dat dit ons uiteindelik gaan wees. Want dit is die rigting waartoe die Bybel jou vat. Hulle vat missies na Mars toe. Hulle skiet 4 pylonseerders op, en hulle sit mense op die maan. Wat vir my taamlik indrukwekkend is, dat hulle dit nog net een keer rond kon regkry met die sakrekenaar, die grootte van wat in 'n huidige saal, met 'n rekenaar wat nie veel meer informasie as 'n sakrekenaar kon prosesseer nie, kon hulle dit regkry, en vandag doen hulle dit nie. Mense loop buite, moonwalks,
Ons kry dit reg om op die buitekant van hierdie atmosfeer te beweeg. Nou 'n interessante feit. Besef julle dat by die toring van Babel het God die tale verwar. Hoekom? Want hy sê, as hulle by mekaar bly, kan hulle enigiets vermag en gaan niks hulle kan keer. Dus kom hulle uit die tale en die mense versprei oor die aarde. Dink nou mooi, wanneer het tegnologie vermeerder? Toe die mense by mekaar kom weer. Vandag is daar nie 'n taaldivisie tussen ons nie. Engels is algemeen die aanvaarbare taal wêreldwyd, so almal kan met mekaar kommunikeer. Vandag het jy Russiese wetenskaplikes en Koreaanse wetenskaplikes wat in Amerika werk. Ons reis so tyd terug om 'n lesing te gaan aanbied by Geriepdam. En binne in die voertuig is ons besig om te luister na 'n preek wat 'n Koreaan gedoen het. 'n Koreaanse man se preek word geluister in 'n Duitse bussie waarin 'n Hollander, 'n Pool, 'n Suid-Afrikaner en wat was daar nog? Baie mense binne die bussie ry en ons luister daarna. So die wêreld is vermeng. Mense het weer by mekaar gekom. Tegnologie het gekom tot op die punt waar sulke goed begin moontlik raak het. Kyk na jou selfoon vandag. Kyk na die tegnologie rondom ons wat beskikbaar is. Wat is amper onmoontlik vir die mense om te sien of te doen. Presies soos God dit voorspel het by die toring van Babel. Wat anders weet ons omtrent die heilige stad? Onthou die stad wat Jesus besig is om vir ons voor te berei. Wat anders weet ons van die stad? Nou julle les en ek gaan vir julle vra om julle lesse ook vanaand mooi deur te gaan lees en te gaan kyk na al die notas. Is regtig interessant wat alles hier so in mekaar gesit is. Maar die Bybel sê vir ons en die stad het vierkantig gelê. En sy lengte was net so groot as sy breedte. En hy het die stad met die meetroete gemeet op 1500 myl. Sy lengte en sy breedte en sy hoogte was gelyk. Nou, dit het baie mense, hierdie gedeelte vang baie mense 'n bietjie omkant, want baie kunstenaars maak vir jou 'n stad wat lyk soos 'n piramide, wat lyk soos 'n vierkant. Maar ek wil amper vir julle sê, moenie bekommerd wees oor hoe hy lyk nie, wees bekommerd om daar te kom. Want dit wat ons nie presies kan bepaal oor hoe hy gaan lyk nie, gaan ons kan sien as ons daar is. Maar, hoeveel mense kan in so 'n stad? Want julle moet verstaan, dit is vir kalkulasie volgens my 1500, dus 2000 km, 2200 km. Dit wil sê die stad is van hier af tot amper by Messina. Dit is amper so groot as Suid-Afrika. Hoeveel mense kan jy huisves in so stad wat so hoog is so wat hy breed is? Dink daaraan dat die aarde rond is en hy daai groot stad op. As ek vir julle 'n voorbeeld wys van iets wat rond is met 'n groot inset, en ek gaan nou vir julle wys wat se edelstene is hy van gemaak. Waarom laat ek julle dink? Trouring. Met 'n diamant. Dink daar, dit gaan God se woning wees. Dit gaan sigbaar wees vir die hele al en vir die heelal sigbaar wees hierso. Nou Manhattan, wat 7 miljoen mense huisves in die 90 jaar, is 7 myl by 11 myl. En dit is nie naaste by so hoog soos wat dit breed en lank is nie, maar dit is 7 by 11. Hierdie is 1500.
So dit kan 'n magdom mense huisves. Ons hoef nie bekommerd te wees dat ons gaan moet kamers deel nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem sien neerdal van God uit die hemel uit. Wanneer gaan die vrede wees? Daar is 'n kunstenaarsvoorstelling, die heilige Jerusalem wat uit die hemel van God neerdal. Wat 'n gesig gaan dit nie wees nie. En dit het groot en 'n hoë muur gehad met 12 poorte. Nou 12 is 'n verskriklike belangrike getal. 12, as jy bou in die boubedryf is dit ook vir jou 'n belangrike getal, want so te sê, al jou berekeninge in die boubedryf is deelbaar deur 12. Dis hoekom daar 12 duim in 'n voet is. Jesus, of kom ons begin, God kies 'n man om sy volk te verteenwoordig met hoeveel seuns? 12 seuns. Jesus kies hoeveel disippels? 12. Een van hulle verraai hom. En toe hulle die 12de een weer kies, direk toe hulle hom kies, en vandag nog drink ons soortgelyke water. Ek maak plan om dit te kan kry. Want dit is wat ek gewoon geraak het. Dit is ook hoe water veronderstel is om te proe. Dink aan 'n rivier met suiwer water. Jy kan langer sonder kos gaan as sonder water. Dis hoekom water die belangrikste eerste genoem is. In die middel van sy straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe, wat 12 maal vrugte gedra het. Weereens, onthou, 12 keer vrugte gedra het. Nie seisoenaal eenmaal 'n jaar, soos wat dit huidiglik is nie. Hoekom nie? Want daai hele stad se mense moet hiervan kan eet. Nou, hoeveel bome van lewe is daar? Net een. Maar hierdie boom staan aan weerskante van die rivier. So, al ek het in my verstand kan bymekaar kry, en dalk het ek 'n groter verbeelding as ander mense, is dat die wortels onder die rivier teen mekaar vaskom, en die takke bo om vaskom. Hierdie wonderboom vy, hierdie pragtige groot boom hier buitekant, het die manier, as sy takke grond raak, skiet hy wortel. En hy maak nog 'n stam, maak nog 'n boom. Nou, die boom van die lewe, met die vars water wat in sy middel deurloop, die water van die lewe. En elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Nou beteken dit, as ek 'n seerplek kry in die hemel, dan gaan ek na die blaar toe en ek plak die blaar op my. Dit sê genesing van die nasies. Hoeveel nasies sit net op die oomblik hierso? Onthou, in die hemel is ons weer een. Is almal gelyk. Hoe sal die lewe in die hemel verskil van die op die aarde? Ek kan op baie maniere dink, maar kom ons bly by wat die Bybel sê, want anders raak my verbeelding op hol. Jesaja 35 vers 5 sê, dan sal die oë van die blindes geopen, en die ore van die dowes ontsluit word. So niemand sal blind of doof wees nie. Jesaja 35 vers 6, dan sal die lamme spring, soos 'n takbok, en die tong van die stomme sal jubel. Ek weet nie, dalk kan ek die verhaal vir julle noem. Ek het iewers gehoor, en dalk het julle dit al gehoor, dat die vrou wat Turn Your Eyes Upon Jesus geskryf het, was blind. En dit was haar begeerte, daai eerste keer wat sy vir Jesus gaan sien. Hulle sal geen
kwaad doen of verderf aanrig nie. Dit wil sê, niks sal enigiets soveel skade doen, dat dit agteruit sal gaan, sodat jy skade aan die aarde kan doen vandag nie. Jesaja 11 vers 6, dan wy die wolf by die lam, en 'n klein seentjie sal hulle aanjaag. Gaan daar kinders in die hemel wees? Die woestyn en die dorland sal bly wees, en die wildernis sal juig, en bloei soos 'n narsing. Nou mense, 'n roos, is 'n roos geskape met dorings? Nee. Dorings is by die tuin van Eden as een van die vervloekings op die aarde geplaas. Wat 'n kroon het Jesus gedra by die kruis? 'n doringkroon. Hy het ons vervloekings op hom geneem. In die begin het ek vir julle gesê, die bruidegom scenario is iets soos 'n druiwesap vir die vrou gee en sy aanvaar dit. Wat was Jesus se eerste wonderwerk? Hy het water in wyn verander. Skoon, nuwe sap vir ons gegee. Hy het ons 'n bloedoortapping gegee. Hy het sy bloed vir ons gegee en ons bloed op hom geneem. Want gaan kyk, wat het hulle hom gegee net voor hy gesterf het? Wat is 'n sein? Dis fermente druiwesap. Dit op die verste punt wat hy kan gaan. As jy die druiwesap, hoekom mag jy nie gis in die brode gehad het nie, ongesuurde brood? Want dit het sonde verteenwoordig. Die druiwesap wat gegis het, tot op die punt wat hy asyn was, is die wêreldse sonde wat vir hom gegee is. Hy het vir ons nuwe sap gegee, verheerlik, en hy het ons sonde, die wyn gevat voor hy dood. Dis die simboliek van die wyn. En geen inwoner sal sê, ek is siek nie. En die belangrikste, daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween sal daar nie weer wees. Nou, ek sê altyd dat die 7de plaag waarmee die Here die aarde gaan slaan is basies die wederkoms. Die 7de probasyn, dit is die wederkoms. Want hy gaan ons trane afgee. En dis nie trane van blydskap nie. Dis trane vir jou broeder of suster of vriend, selfs vyand wat agtergebly het. Wanneer jy besef dit was werklik en jy het nie jou kans benut om hulle saam met jou te vat nie. Bybel sê, maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. Hoe doen jy dit? Jy kan nie depositos maak wat hemel toe gaan. Kyk, daar is 'n grappie wat sê dat die evangelis skatryk was. Skatryk. En toe die mense vir hom vra, waar kry jy baie geld vandaan? Toe sê hy, in die aand as ek kollekte opneem, dan vat ek die geld en ek stap na die binnekamer in en ek gooi dit in die lug op en ek sê, Here, dit is u sin en wat hy vir my teruggee, is my. So, daar is nie 'n manier om geld vir die Here uit te kry. Daar is 'n manier hoe van wat se onskatbare waarde is 'n vriend. Daar is 'n manier om jou vriende saam met jou in die hemel te kry. En so vir jou skatte bymekaar te maak, dat julle mekaar in die hemel kan ontmoet. Wat se liggame sal die heilige sê? Nou hier's nog 'n tamaletjie van Cupid en kom ek sê vir julle 'n rympie. Cupid is stupid. Hulle teken die engeltjies, klein babatjies met harpies wat sit op wolkies en bo speel. Wie van julle het dit al gesien? Nou,
as dit is hoe dit is daar baie mense wat dan geregtelik nie wil gaan nie. Nou wie eens kan ek vir julle sê dat die straaltjie vertel van die ou wat kyk, hy gaan ook dood en hy sien die twee wolke en op die een wolk sit die engeltjie en speel die hart en op die ander wolk is daar een groot partytjie met die groot banner wat die hele tyd so skitter wat sê die hel en hierdie kant sê die hemel en hy staan so en hy kyk die twee so en hy sê nooit ek verkies die hel en hy gaan op daai wolk en hy val dadelik deur en hy begin brand en terwyl hy brand roep hy daar en hy vra nou wat gaan hier aan en hulle sê vir hom daarbo was die advertensie, hier is die realiteit. Nou Satan maak dit so dat die hemel nie moet lyk na iets waartoe jy wil gaan nie. Maar die Bybel sê vir ons dat dit nog nie in die oog van die mens of in sy verstand bereken is wat die Here vir ons voorberei. So ons kon nog nie in ons wildste drome sien wat dit gaan wees nie. Dit gaan nie daai engeltjies wees nie. Hoekom sê ek so? En die Here Jesus Christus wat ons vernederde liggaam van gedaante sal verander om gelykvormig te wees te word aan Ekskuus. Ek gaan dit net weer lees. Filippense 3 vers 20 en 21 sê die Here Jesus Christus wat ons vernederde liggaam van gedaante sal verander om gelykvormig te word aan sy verheerlikte liggaam. Nou sy verheerlikte liggaam. Jesus verskyn aan sy disippels in geslote deure. So hy deur geloop. Dit moet ons nou 'n spook wees. Soos wat ons al wil reken. Of jy moet gees wees. Jy gaan hierdie aardse dop afsterwe is wat die mense glo. Maar Jesus het opgestaan soos wat hulle hom erken het. Toe Moses en Elia op die berg verskyn, is hulle erken as Moses en Elia. Maar wie daar teenwoordig het voorheen al vir Moses en Elia gesien? Is Jesus se liggaam dan werklik of is hy gees? Lukas 24 vers 39 sê hy, kyk na my hande en my voete, want dit is ek self. Voel aan my en kyk, want 'n gees het nie vlees en bene soos julle sien dat ek het nie. En om het verder te illustreer te sê vir hulle, ek is honger, geef my iets om te eet. So Jesus het opgestaan, maar sy liggaam, en ons kan dit nie verduidelik nie. Dit is nog iets wat ek vir julle sal sê, kom ons kom daar, dan sal ons die antwoord kry. Wat 'n ander bemoedigende beloftes is daar? Handelinge 3 vers 20 en 21 sê, en hy hom mag stuur wat vooraf aan julle verkondig is, naamlik Jesus Christus, hom wat die hemel moet ontvang tot op die tye van die wederoprigting van alle dinge. Weet, daar is denominasies wat dit glo. En die Bybel sê, dit is hulle wat die lam volg waar hy ook heen gaan. En as jy die teksvers in Openbaring 7 lees, sê hy die getal gehoor. En toe hy omdraai, toe sien hy 'n menigte wat niemand kan tel nie. Nou, 'n stad van die grootte wat ons reeds nou gesien het, kan 'n bietjie meer as 144.000 huis wees. Ek wil myself verstout om vir julle te sê, dit is 'n faktor van 12. Hoeveel disippels het Jesus gebruik in sy tyd om die wêreld te bereik? Hoeveel meer mense is daar vandag as in Jesus se tyd? Het hy nie so 'n bietjie meer mense nodig om die woord te verkondig nie? 144.000 wat sy wil verkondig, wat loop en wandel soos hy gewandel. Sal daar aan enige hartseer en pynvolle herinneringe van die mens in die hemel wees?
Ekskuus as ek net kan terugkom, die 144.000 behandel ons in diepte in 'n verdere lesing. Vraag 9. Sal daar enige hartseer en pynvolle herinneringe wees, vir die mense in die hemel wees? Jesaja 65 vers 17 sê vir ons, aan die vorige dinge sal nie gedink word. Die Bybel sê vir ons in 1 Korintiërs 13 vers 12, eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. Watter ander wonderlike beloftes gee God ons aangaande sy komende koninkryk? Die losgekooptes van die Here sal na Sion kom met 'n gehebel en ewige vreugde. Versadiging van vreugde is vir ewig. Nou mense, as dit nou jy reeds op hierdie aarde was hier, dan sê ek vir julle, ons het op die wolk afgespring waar ons die realiteit nou is en die advertensie geglo het. Maar kan vir julle my hele wese sê, dis nog nie, maar dis spoedig pad. Daar's meer aardbewings vandag as ooit tevore. Die wêreld is in 'n groter chaos gedompel as ooit tevore. As ons aangaan soos wat ons nou aangaan, staar ons totale uitwissing in die gesig. En mag ek vir julle iets sê? Daardie droom, daardie standbeeld in Daniël 2, wat ons reeds weet, in vervulling gekom het, tot en met die voete, word vernietig deur 'n rots sonder mensehande. So voordat hierdie aarde deur mense vernietig kan word, gaan die Here hom vernietig. Dis 'n baie harde waarskuwing. En die pleine van die stad sal vol wees van seentjies en dogtertjies wat op die pleine daarvan speel. Wie eens, daar is seentjies en dogtertjies. Ek glo die seentjies en dogtertjies wat daar is wat gaan groot word van die mammas en pappas wat hulle kinders aan die dood afgestaan het. Daardie kinders onskuldig is gered. Hulle gaan in die hemel wees. Kom ons bid dat hulle ouers daar is, dat hulle in hulle ouers se hande kan geneem, gesit word. Hoe wonderlik sal dit nie wees. Jesaja 40 vers 31 sê, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Nou ek word mat voordat ek moeg word en ek is moeg nog voordat ek mat is. So, dis nog nie. Hulle vaar op met vleuels, soos die arende. Jesaja 40 vers 31. Kan julle dink hoe moet dit wees om te kan vlieg? Die Bybel sê, ons kan vlieg. Kan ons God se nuwe koninkryk akkuraat beskryf met woorde? 1 Korintiërs 2 vers 9. Wat die oog nie gesien het, en die oor nie gehoor het, en die hart van 'n mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom liefhet. So ek kan vir julle staan en voorhou tot die son opkom. Ek gaan vir julle. Dit is die hoogste prys van God se nuwe koninkryk. God self sal by hulle wees. Hierdie gaan die hoofstad van die wêrelde wees. Die God van die heelal gaan sy woning waar dit tans in die hemel is, verskuif om by ons te wees. Wat sal mense uit God se hemelse koninkryk uitsluit? Openbaring 21 vers 27 sê, en daarin sal nie inkom iets wat verontreinig en gruwelikheid en leuns doen nie. Hy wat oorwin sal alles beerwe.
al ooit opgelet dat die Bybel se eerste 3 hoofstukke begin in die paradys en die mens verloor die paradys. En die laaste 3 hoofstukke van die Bybel eindig terug by die paradys. Tussenin is die padkaart hoe om daar uit te kom. Die aanwysings hoe om dit te bereik. Wat kan ek dan omtrent my sonde doen? Want die Bybel sê, almal het gesondig en ontbreek aan die geregtigheid van God. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Alle ongeregtigheid te reinig. Daar's niks wat jy kan doen of kon gedoen het wat dit van jou af kan wegneem nie. Die ding is, jy moet dit net bely. Maar as jy dit bely het, moet jy dit laat staan. Dis hoekom dit 'n bekering genoem word. Bekeer beteken omdraai. Weg te gaan van jou lewe soos jy dit geleef het. Wat het Jesus gesê is die wenformule vir hierdie lewe en die een hierna? Matteus 6 vers 33. Maar soek eers die Koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Nou vanaand se lesing het vir julle 'n vraagie, eintlik het almal vir hulle, maar vanaand is vir my baie belangrik. Want die vraagie is, erken u dat God in volle beheer is van die aardse gebeure? Is u bereid om hom in volle beheer van jou lewe toe te laat? Nou as ek vir julle sê, daar word baie dinge op God se stoep geplaas, waarvoor hy nie die verantwoordelikheid kan vat nie. Want as ek nou na 'n filmteater toe gaan, saam met almal van julle, en ons gaan kyk een van die films wat ek al 20 keer gekyk het. En nou, ek wil nie film kyk promoveer nie, so bly by die gelykenis wat ek vertel. Maar as ons daar gaan, en ons gaan sit, en ons kyk die film, en ek sê vir julle wat gaan gebeur, en wat gaan gebeur, en wat gaan gebeur, maak ek dit gebeur, of weet ek reeds dit gaan gebeur? Nou in die wêreld waar ons leef op hierdie stadium, weet God reeds wat gaan gebeur, want hy is nie gebind met tyd nie. Hy sê vir ons wat gaan gebeur, maar hy maak dit nie gebeur. Soos wanneer jy vir jou kind sê, as hy op die bed spring, moenie jy gaan val. As hy dan val, het jy hom gemaak val? Of het jy geweet, die uiteinde daarvan is dat hy gaan val? Dit is hoe die kennis vir ons gegee is, omdat hy reeds weet wat gaan gebeur. Onthou, hy het 'n verhoogde aansig tot ons. Hy kan alles sien. Hy weet alles. Die ouder seker kom op lag. Skus dit? Kind was, ons 'n paar remoebome daar gehad op die plaas. En ons sien daar die depressie. En die pa het vir ons gewaarsku, wil nie klippe in die remoebome gooi nie, hy wil nie mark nie. As ek toen my kind daar gegooi, toe ons omkyk, toe kom my aan lekker dik pere, laat so lang. En nou ja, ons moes betaal vir ons sindigheid. So terloops, het vir hulle gesê, alle sondes word vergewe. Daar's 'n sonde in die Bybel wat ons ook gaan behandel. Die laster teen die Heilige Gees. En ek wil hê julle moet een ding mooi luister. Laster teen die Heilige Gees, sê Jesus,
sal nie ongestraf bly nie. So as jy al in jou verlede iets gedoen het wat jy glo was laster vir die Heilige Gees, ongestraf bly nie onvergeef bly nie. Want Johannes 1 vers 9, 1 Johannes 2 vers 9 sê, hy reinig ons van alle sonde. Daar's geen sonde wat jy nie kan bely en van gered kan word. Nie een. As dit julle behoefte is om daarop te eindig, staan saam met my, as ons bid. Liefdevol Hemelse Vader, ons het uit die woord uit 'n klein blik gesien van wat U besig is om voor te berei vir die wat U liefhet. Vader, ek staan vanaand saam met medebroers en susters wat bitter graag daar wil opeindig. Vader, daar is niks op hierdie aarde wat ons kan doen uit ons eie krag uit nie. En daarom vra ek dat U elke staande persoon sal seën, vol met die Heilige Gees, en die krag en die nodige verstand, geduld en leiding sal gee, om te volhard tot aan die einde toe. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie. Ekskuus Phillip, wat is ons volgende onderwerp? Stede van as. Ons het nou pas die goeie nuus gehad. Ek gaan vir julle die ander kant wys. Ek het vir julle gewys vanaand wat die geregtiges kry. Ek gaan vir julle uit die Bybel uit wys wat die ongeregtiges kry. So dit wat vanaand dalk nie mooi sin maak nie, sal dan glashelder wees. So ek het dit so vinnig vir julle kan sê, die Bybel praat van 'n see van glas. Hy praat ook van die sand van die see. Nou, as jy sand smelt deur 'n vuuroond, wat kry jy? Glas. So die glas wat in die hemel is simbool van die sand van die see wat deur die vuuroond gegaan en gesmelt is in glas. Die see van glas. Tot volgende keer. Okay, hierdie herhaling is net weer